Goeiemôre. My naam is Koert Jordaan. My bediening staan op Jesus. Groet julle natuurlijk in die naam bo alle name, die mooiste naam Jesus Christus. Een eer, een voorreg om altijd lekker met mekaar te kan gesels. Ek wil nie lang praat, ek wil vandag net so 'n bietjie gesels. Baie mense vra vir my, wat is my siening van die verkiesing? Hoe het ek dit ervaar en hoe sien ek die pad vorentoe? En ek gaan bietjie gesels. Is altyd lekker om te gesels. Ek is geregtig om my hart te deel en my opinie te lewer. Ek het voor die verkiesing het ek natuurlik, ek dink dit was die 15de Mei het ek my bydrae gelewer wat ons oor politiek gesels het en ek het baie daar gepraat, baie dinge waarna ek gekyk het, het ek geopenbaar, die verskille, dinge wat die Here maar op my hart kom lê het. En ja, nou met die uitresultate wat ons sien en nou op die oomblik wat ons sien hoe politieke partye hande probeer vat, is dit baie interessant om te kyk waar dinge op die ou einde van die dag, waar gaan dit, wat gaan besluit word en wat is op die einde van die dag die pad vorentoe. Dit is wat verskriklik baie belangrik is. My terugvoering is gemik op die 58%, dis amper 60% kiesers wat hulle merkie gemaak het, wat hulle kruisies getrek het. My observering, hoe kan ek sê, my terugvoering is op hierdie persentasie kiesers gerig. Die ander wat nie gestem het nie, is aandadig in my oë tot hierdie verval binne ons land en sy mense, hulle stom, lui, half dood, te sleg om 'n positiewe verskil hier buite te maak. Hulle is soos die mense wat na Jesus se oorlewering aan die kruis gekyk het en net te bang en te sleg was om hulle monde oop te maak om dit enigsins te probeer stop het. Dit is hoe ek dit min of meer sien. Baie van hulle het al Jesus se wonderdade aanskou. Dit is dit nie waar nie. Baie van daai mense wat so gemaak het daai tyd, baie van hulle het al Jesus se wonderdade en tekens aanskou, maar nog steeds was dit hulle keuse gewees om te maak of dit nie gebeur of bestaan het nie. Ongelukkig sal daar altyd sulke mense wees. Dis absoluut die waarheid. Mense wat net visies en brood wil hê, maar glad nie visies en broodjies wil bring om 'n verskil op aarde te maak. Jy sal dit oral kry. Nou, kort en kragtig, van my kant af wil ek vandag vir julle reguit sê, dis my opinie, dit is hoe ek na die dinge kyk rondom my na 10, 11 jaar, amper 12 jaar se bediening. Suid-Afrika is lankal nie meer 'n Christelike land nie. Ek wil dit weer sê, Suid-Afrika is lankal nie meer 'n Christelike land nie. Die kerke kan maar hulle deure toemaak, hulle is besig om hulle tyd te mors. Geestelik is ons mense blind en doof, baie van hulle is geestelik dood hier buite. Ons speelkerk, die Bybel is doodgepraat, doodgepreek, ons geloof is absoluut afgewater. En vir die meeste van ons gaan Sondag en Saterdag se uur of twee wat ons by die kerk deurbring as 'n manier om ons gewete te sis, wat ons 'n koppie koffie en 'n koeksuster eet, almal sien ons daar raak, maar die krag van ons geloof, die krag van die Heilige Gees vind teen ons harte, vind teen ons kerke plaas. Die 9 gawes van die Gees manifesteer nie vrylik daar deur ons nie. Ons bedien mekaar ookie met ons geestelike gawes en ek kan vandag vir julle sê, dit wat ek hier praat kan ek absoluut 100% bewyse voorlewe. Maar ek gaan dit wat op my hart lê, gaan ek natuurlik na die tafel toe bring, dit wat ek geobserveer het, dit wat ek gesien het in hierdie verkiesing. Wat baie kort en kragtig, ons gaan nou maai wat ons vir jare al gesaai het. Om stil te bly of weg te kruip, gaan nie die probleme in ons land laat verdwyn nie. As Christelike verteenwoordigers van God se koninkryk was en is dit ons plig om te praat en op te staan vir dit wat verkeerd is in ons land. Maar ons doen dit eenvoudig nie. Ons slaap. Ons bly eerder stil en staan eerder terug. Ons maak of ons dit nie raak sien nie. Die oes wat nou gaan opkom, sal net hartseer, morele verval en wetteloosheid oplewer. Kort en kragtig,
waar God niet is nie, is Satan baas. Ons mense stem vir leiers, vir politieke partijen, wat glad nie vir christelike waarde staan, of dit enigszins ondersteun nie. Misschien met die mond ja, maar definitief nie, met die hart nie. By God is jy reg of weg, daar is geen middel weg nie. Baie van ons sien die geestelike aspek, die geestelike probleem in ons land, ons grootste vijand Satan en sy bose magte glad nie raak nie. Ons lewe of Satan en sy bose magte glad nie bestaan nie. Vir my is dit absoluut skokkend om te sien hoe ver die mensdom van Jesus Christus en sy echte suiwer evangelie al weggelewe en afgedwaal het. God en sy Bybel is tot uit die parlement uitgeskuif. Van hieraf is dit net een richting van morele verval. As ons kyk na die 40% kiesers van die ANC, sy ondersteuners, die ANC, die kiesers van die ANC, die politieke partij, vir my van vooraf kom leer, dat bloed is dikker as water. Baie van hulle het jou duidelik nie een probleem om so seekoeie en varke in die modder rond te rol. Jy weet, die hele land val uit mekaar uit. Alles is in die grond te bestuur en besteel. Weet jy wat, nee, alles is so vervalle en hoe kan ek sê, ons strate, ons stede, ons paaie stink, dit lyk soos plakkerskampe. Maar jy weet jy wat, die bloed is dikker as water, as hulle, as ons kyk na die kiesers, jy weet die hele land, die hele, die mensdomse verval, kinders en al die wetteloosheid en misdaad in ons land en jy weet al die opstande, is dit vir my duidelik dat hulle soos seekoeie is, soos varke wat in die modder bly rol, besmette water, urine, om te drink, hulle het nie probleem daarmee nie, hoeveel van hulle sterf, ons het nou dag in Hammanskraag oor hoe mense doodgaan, oor water, wat mense nie eens behoorlik kan water drink uit die krane uit, die, wat hulle uit tanks uit moet lewe, wat trokke kon water aflever, omdat die bestuur, die regering, die mense wat in bestuur is, die ANC, mense wat in beheer is, nie hulle werk doen nie, en nie kyk na dit wat verniet vir hulle gegee is nie, en op die einde van die dag, mense verloor hulle levens, kyk hoe gaan het in hospitale, kyk hoe gaan het, kyk hoe lyk ons dorp, ons paai, ons stede, kyk hoe lyk ons hospitale, ons gezondheidszorg, ons skole, weet jy wat, dit is absoluut skokkend om te dink dat daar mense is, wat nog steeds so iets sal ondersteun, miskien net omdat hulle swart velle het, of miskien gaan het oor SASSA, verstaan jy, oor al die social grants, om een lewe daai te maak, maar nou ja, weet jy wat, hulle dagelijks word besmette water, en urine water vir hulle gegee om te drink, baie van hulle moet in put toilette, of in grond, in bosse ontlas, die lewe het nie vir hulle beter geword, maar nog steeds sal hulle vir sulke type mense stem, as ons kyk na die hele saak van Eskom, vir hoeveel maande en jare sit ons in die donker partij aan, partij keer tot fase 6, wat hulle kinders daardoor geraak word, hulle huisgesinne, hulle werk, hulle bezigheid, en nog steeds sal hulle vir sulke type partijen stem, wat in beheer is van die land, wat in beheer is van hierdie, van die bestuur van hierdie staatsidentiteite. Dit vir my, ek is sprakeloos, en dit wys jou net dat bloed is dikker as water, as dit kom by verkiesing, en waarvoor hulle, en vir wie hulle stem, as ons kyk na die wetteloosheid, die haat, en die haat tussen mekaar, en die absolute luiheid, wat social grants hulle aan die lewe hou, en ja, dit is absoluut skokkend, dat mense nie vir hulle self kan dink nie, en dat hulle sal hierdie hele land op sy knie bring, net om te kan kry wat hulle wil heen, net om in die traditie van hulle politieke partij te kan stap, in die geskiedenis wat hulle volg, en ja, bloed is dikker as water, ek het dit weer eens gesien, al het hulle een groot hap gevat, ek jou sê om van wat 57% te val tot 40% of waar hulle ook al is, dit wys jou net dat baie
baie van hulle se oë het ook oopgegaan, maar dan weet ons ook die impak wat die MK-partij van oud-president Jacob Zuma en natuurlijk die PA, ja, wat hulle gehaard het in die nieuwe partijen wat hulle gezicht kon wys het. Het is eintlik interessant om te kan sien die effect wat het gehaard het. En, maar ja, daar is een groot val en ek bedoel, hierdie is absoluut een eye-opener vir die ANC, dat hulle heeltemal die vertrouwen van mense verloor het. Definitief, mense se oë is besig om oop te gaan en besef ook dat baie van hulle self verryk ten koste van ander. As ons sien, ons president Cyril Ramaphosa wat hulle buitenlandse valuta binnen sy banke en goed kon kry het, wat het weggesteek is in die banke, maak die saak wat sy redes daarvoor is nie. En as ons kyk na al die staatskapings en al die type goeders, en daar is absoluut niemand wat verantwoording doen nie, niemand van hulle word op die einde van die dag toegesluit vir die verkeerde manier hoe hulle lewe en dinge wat hulle verkeerd doen nie. Dan, ek bedoel, dis alles eye-opener. Ek gee nie om vir persoon wit, bruin of swart is nie. Ek bedoel, hoe stem jy vir sulke leiers wat hulle self verryk ten koste van hordes duisende mense wat in blikhokke bly, wat nie weet waar vandag se brood en se werk en se kos en klere vandaan kom. Dit is vir my absoluut skokkend dat mense nog steeds, terwyl hulle kan sien dinge beweeg in 'n verkeerde rigting, nog steeds eerder daar sal vasbyt en daar sal stem as om die lewe vir hulle beter te maak. Jy weet, as jy in die donker sit, jou kinders en almal lei daaronder, moet jy vir jou vra, 1994, wat het jy gekry op die skingbord en waar ons land vandag is? En as jy van daar af nog steeds vir so iets stem, dan met alle respect, dan wil jy soos seekoeie en soos vark in die modder bly rondrol, met alle respect gesê. Hulle sien, hierdie politieke partij sien Israel natuurlijk as hulle directe vijande, en hulle maak ook gat die moorkou van hulle harte nie, en ja, partij daar staan hulle sien het eensuidig een kant te raak, en dis een baie gevaarlike plek, een baie gevaarlike kees om te maak. Echt, daar is nog baie, hoe kan ek sê, onderliggende haat en onvergewensindheid binnen baie van hulle se harte. En dis die waarheid, mense wat nie kan vergewe nie, wat, en ek neem hulle ook nie kwalik nie, jy weet, op die einde van die dag, in die jare van apartheid, het hulle baie swaar gekry, en hulle was baie verdruk, en jy kan regtig sien, as jy kyk na die syfer van dit wat mense volg, en dit wat mense voorgestem het, laat die kleur van die persoon sy vel en sy taal en wie en wat hy is, die populariteit, as jy kyk na hom in vlees, een massieve groot rol gespeel het, en ja, ons land sukkel nog, na 30 jaar, om daai hekkie te spring, wat ons begin, nie altyd kleur raak sien nie, maar kyk na enige partij, wat op die einde van die dag, die kool, die saus werd is, vertel iemand wat sy woord is sy eer, en laat hy staan, vir waarin hy glo, en dat hy, een politieke leier is vir allemaal, en nie net, vir wit of vir bruin of vir swart, die ons mense, my mense, julle mense, jy weet, as jy hier so begin praat, het jy al klaar koers in jou leven verloor. Maar ja, dit is hoe ek maar die hele situasie rondom die ANC sien, op die einde van die dag, hulle het nie meerderheid stem gekry nie, so ja, hulle moet in koalisies ingaan, wat, ek gaan nou daar oor praat, wat ook een goeie ding is, wat op die einde van die dag, word hulle bykie aarde toegebring, en ja, hulle is stil, hulle is absoluut getref deur hierdie verkiesing. Wat ons kyk na die ANC, dat die EFF is kwaad. Hulle is van hero tot zero in net 1440 minute. Nou wil hulle breek, tantrums gooi, baas wees, hulle wil die scepter swaai. The son of the soil, die god van wat soveel, weet, hoe kan ek sê, die God wat soveel mense van praat, wat om aan bid en dien, wolf en skaapkere, die dief van die nacht, die engel van die licht, die brinnende leeu wat op soek is na mense om te verskeer en te verslind. Ek wil vandag vir sê, die Satan hou lekker partykie, en ek moet vir julle eerlik waar sê, dat
Die EFF is amper soos 'n god, of sal ek sê die leierskap van Julius Malema is 'n god vir soveel mense, baie mense wat hom aanbid en soveel mense wat agter hom aanloop en na hom luister. Hy is eintlik maar 'n god in hulle oë en ek dink hulle babbel is so 'n bietjie gebars. Ek glo nie hulle het verwag wat na hulle kante toe gekom het nie. Maar laat ons eers sien waar al hierdie dinge heen gaan, die keuses en besluite, die koalisies en die pad wat nou gestap word, want God is in beheer, dis hoe ek het sien, en ons gaan nou bietjie, net so bietjie woorde spreek met die koalisies wat daar kan wees, en baie interessant om te gesien het dat hulle op die einde van die dag, hoe kan ek sê, hulle is baie radikaal, en hulle praat eintlik op die einde van die dag wat die mense wil hoor, en dinge het die vir hulle uitgewerk, as jy sien wat hulle uitgehaal het en hoeveel tyd hulle spandeer het om hoe kan ek sê, een positieve, dividend te kry, en dit wat hulle, die impak wat hulle gelever, dit wat hulle gesaai het, het hulle definitief nie gemaai nie, dinge het glad nie vir hulle uitgewerk, en ek persoonlik dink dat die hele betrokkenheid van die MK partij en selfs die PA het so bietjie kom krap, verstaan jy, dit is net eenvoudig te veel, die mense kan net een keuse maak, en die dinge het nie vir hulle uitgewerk, en ek glo diep in my gees en my hart, vleeslik kan jy nog baie redes daarvoor gee, maar as jy geestelik daarna kyk, glo ek in my hart dat God bly in beheer, want God is nie een God van diefstal en wetteloosheid en disrespect en wanorde nie, hy is een God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Die party mense wil bou en party mense wil afbreek, party mense wil jou nader trek aan mekaar en party wil jou verder verdeel, en hoogmoed is 'n lelike ding, en mens kan sien hoe allerhande leuns en haat en onvergewensgesindheid uit hulle monde uitgespoeg is, en dit is nie vrug van die Heilige Gees nie. So ek glo dat baie van ons Christen het ook gebid, baie het ingetree, en ons vra nie vir gunstes en gawes, al wat ons nog altyd voor gevra het, is vir geregtigheid en regverdigheid. Ons vra nie net vir wonderwerke nie, en verstaan my kind, vir gunstes en gawes, ons vra vir geregtigheid en regverdigheid, en ek glo dat die Here sien, hoor en weet alles, maak die saak, wat hierdie persoon se opinie is, en daai persoon se opinie, op die einde van die dag gaan het oor God se opinie, en hy sien, hoor en weet alles, niks is vir hom verborgen nie. So ja, baie, baie interessant, op die einde van die dag, die getalle, en dan natuurlik, daar is spekulasie, dat daar oneerlikheid was, en God sien, hoor en weet alles, en hy het altyd die laaste sê, en mag die Here se perfekte wil op die einde van die dag rondom al hierdie sake ook geskied. En dan die MK party is vir my natuurlik die buiteperd, wat soveel harte kom breek het. Die volkse ridder op die wit perd het omtrent sy aankoms in die politieke arena of domein laat geld. Hier is een hele paar benoude katte, wat nou benoude spronge maak, en net tyd gaan leer, ons God het altyd die laaste sê, en op die einde van die dag, as jy sien waar hulle op die einde van die dag, of 1994 was, ek praat nou rofweg, uit my duim uit, denk ek hulle het 69% van die stem gehad, die ANC, in die 1994 verkiesing, en vandag trek hulle al tot 40%, en dit wys jou net, nee, hoe die Here op die einde van die dag kan veroorsaak, dat die mag afgebreek word, in stikke afgebreek word, en dat enige vorm van hoogmoed, eie ek of trots afgebreek word, tot op die laagste graad van hierdie samelewing, en die grootste verloders is op die einde van die dag, die swart mense wat in 1994 vir die ANC gestem het, en het wys net die verdeeldheid onder mekaar, en hoe kan ek sê, dat gierigheid een afgod geword het, en dat hulle op mekaar sal trap om bo uit te kom, allemaal wil BMW's rij, niemand wil meer fietsen rij, nie, allemaal wil nou leier wees, en baas en directeur, en elkeen wil een tender skep om homself te verryk, en op die einde van die dag betaal hierdie land een massieve groot prijs, ons dorpe, ons stede, ons kinders, dat ek vandag vir jou sê, ons sien nie achteruitgang, nie noodwendig die vooruitgang nie, hier is baie mense wat Suid-Afrika wil het werk, onder wit, bruin en swart, en dan is hier ander mense hier rondom ons, wat hierdie hele land op sy knie sal bring, om te kan kry,
wat hulle wil hê, definitief. Waar God nie is nie, is Satan baas, dis absoluut die waarheid. Ons kan het heidiglik in ons land sien, definitief. Waar God nie is, is Satan baas. Niemand kom met niemand meer oor die weg nie. Die Babelse verwarring ruk die mat onder baie van hulle se voete uit, dis absoluut die waarheid. Hulle is geweeg en te lig gevind. Hulle maak keuses en besluite sonder God. Hulle lewe of God en die Bybel nie bestaan nie. Hoekom? Wat hulle dink hulle self God. Die een het slimmer as die ander een geword. Nergens kan die vrug van die Heilige Gees in hulle doen en late raak gesien word nie. Nergens kan die karaktereienskappe van Jesus Christus in hulle optredes of uitsprake geïdentificeer word nie. Hulle is absoluut gedoem om tot de val te kom. Hulle het die verkeerde God op die kantlijn geplaas. Alles gaan net oor hulle self, oor hulle werksgeleenthede, hulle rykdomme, hulle opinies, hulle toekoms, hulle partye. Almal is net daar om hulle self te verryk, ten koste van miljoene mense wat in blikhokke bly, wat nie eer weet waar vandag se kos, klere of komberse vandaan gaan kom nie. Hulle is net daar op grondvlak, as dit tyd geword het om 'n kruisie te maak, wanneer dit verkiesingstyd is, wanneer jy moet gaan stem, dis wanneer hulle sien, dan is hulle soos vlooie oral te sien. Groot beloftes word gemaak, maar van al daardie beloftes kom absoluut niks nie. Hulle is die klomp wat groot salarisse trek. Hulle is die klomp wat mediese fondse het en kan bekostig. Hulle is die klomp wat staatsvoordele en pensioene geniet, wat mooi karre ry en in glaskastele bly. Hulle is die wat al die lekkerte van die lewe geniet. Nie allemaal nie. Die DA en die Vryheidsfront Plus is in my oë vols van enerse vere. Hulle beweeg in dieselfde rigting, net met verskillende kleervoertuie. Hulle idees is daar, hulle loop in dieselfde rigting. En ja, my persoonlike opinie, ek het oor die radio gehoor dat as ek het nie mis het nie, man so Steve Hofmeyer het baie vir die Vryheidsfront Plus geadverteer en mense ooreed en probeer oortuig om vir hulle te kan stem. En my persoonlike siening, en ek mag my mening lig, is dat as die Vryheidsfront Plus verder wil voortbestaan, sal hulle moet groot keuses en besluite maak wat die pad vorentoe is in die besluitneming. Waarvoor hulle staan en waarvoor staan hulle as 'n party en wat wil hulle bereik? Want op enige vraag as jy dieselfde, hoe kan ek sê, as jy moet 'n visie hê, en as jou visie dieselfde is as ander politieke partye soos byvoorbeeld die DA, kan jy maar net sowel met hulle hande vat. Hulle is miskien meer aan die Engelse kant en meer radikaal wat dit aanbetref en waar die Vryheidsfront Plus altyd 'n party was wat opgestaan het vir die Afrikaner, hoe kan ek sê, die wit bevolkingsgroep, wat absoluut hulle gesteun het met soveel verwagtings en ja, dis vir my duidelik, hulle het 'n massiewe groot, hoe kan ek sê, hulle het baie getalle verloor en ek weet daar so baie verdeeldheid in daai politieke party, die Vryheidsfront Plus, en dis nou 'n goeie tyd om vir eens en vir altyd 'n goeie besluit te maak en 'n keuse te maak wat die pad vorentoe is en wat julle wil bereik, wat julle visie en wat julle fokus is vorentoe. En 'n man soos Steve Hofmeyer wat baie lief is vir politiek, wat hou daarvan om sy, hoe kan ek sê, sy bydra te lewer en selfs sy kinders op te kommandeer om te staan vir volksregte en vir die wit bevolking te veg vir volksvryheid en al die tipe ding. Miskien is dit 'n goeie tyd nou om 'n man soos hy byvoorbeeld in te trek. As ek maar my opinie kan lig, nou kyk ek vleeslik, ek praat glad nie geestelik nie, maar op die einde van die dag, hy het baie mense wat hom ondersteun, wat vir hom lief is, en hy praat vir baie mense wat opkyk en respect het vir hom, wat sy siening van politiek respecteer, en dis miskien nie die vonk, die vuur, wat die politieke partij, soos die Vryheidsfront Plus, nodig het om te survive, om te oorleef, wat ek liever te so sê, en vorentoe te beweeg, en 'n groot besluit te maak, wat wil julle op die einde van die dag bereik, as julle deel van enige ander politieke partij, wat wil deel wees,
en probeer in beheer kom van hierdie land, of gaan julle stuur in 'n rigting wat julle onafhanklikheid vertaal of ja onafhanklikheid kan kry en op julle eie kan afstuur. Ek hoor ook maar, ek leen ook maar my ore uit, ek luister maar wat hier op die platforms gepraat word, en dit vir my duidelik dat baie wit mense, die meeste wit landsgenote, sal verkies om weer eens terug te beweeg wat hulle self regeer onder hulle eie leierskap en hulle eie stuk grond en daai tipe. Baie mense verkies om so te gaan lewe, vooral wereldse mense, en dis hoekom die woord ook sê, Romeine 8:5, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, die wat geestelik is, geestelike dinge. Op elke dag is jy, as jy deur Godse oë na hierdie hele wereld kyk, gaan het alles oor die twee geestelike koninkryke, wat lynreg teenoor mekaar staan, God en Jesus se koninkryk, en Satan en die Antichrist se koninkryk. By God is jy reg of weg, jy kan nie in die middel wees nie. So ja, dit is maar my, hoe kan ek sê, my korrelkie brood op die skinkbord, wat ek natuurlik, my raad wat ek sal gee, daar kort definitief goeie leierskap, goeie bestuursbesluite, en groot besluite wat nou moet geneem word, om vir al die politieke partij, ek sit ook maar en kyk die politiek uit, vir my interessant om het op te hou, en vir my die Vryheidsfront Plus sal massieve groot besluite nou moet maak, miskien nuwe bloed inbring, nuwe leierskap, en begin bykie luister na die mense wat hulle altyd ondersteun het, gaan vind uit, hoekom het die mense nie vir hulle stem, hoekom het hulle weggetrek, hoekom het hulle wegbeweeg, en begin na mense se stemme luister op die grond, en dan van daar af begin werk, en die wat sy raktydperk oorskry het, hulle sal uitbeweeg en begin spasie maak vir mense wat ander doelstellings het en ander visie het, as ek het so kan stel. Dis wat net Koert Jordaan wat praat, my politieke mening, as ek my bydra kan lever, ek dink jy daar is verkeerd om net so bietjie rolweg te kan kyk wat die pad vorentoe is. En vir my die DA is vir my eintlik maar net soos die ANC, hulle is net ander mense en ander kleur mense en ander bestuur mense, maar op die einde van die dag as jy geestelik na alles kyk, is alles ook maar duister en donker, en dat die Satan kan deur enige kleur en geur kan hy manifesteer as jy geestelik deur God se oog kyk, maar nie almal kyk so nie. Baie mense sal vir hulle stem omdat hulle pad reg maak en omdat die dorp en die stad skoon is, maar aan die ander kant is hulle een van die grootste redes hoekom hierdie land soos 'n wolk van duisternis oor hierdie land hang, met al die aborsies, moord en dood, en hierdie demokratiese stelsel waar die hemelse God kom gelykstel met aardse gode, jy gaan vir God in jou hele lewe nie so dien nie. En as jy so 'n politieke party ondersteun het en vir hulle gestem het en 'n kruisie agter hulle naam getrek het, was my raad in my vorige gesprek en my leerstelling wat ek gemaak het voor die verkiesing, ek dink het was die 15e Mei, as jy vir enige partye stem wat deel was van die multi-charter, of wat is daai mense, as jy klaar gestem het, vat jou Bybel en gooi hom in die asblik, want jy is besig om jou tyd te mors, want geestelik kyk jy definitief nie na die resultate van jou besluite nie, en dis jou duidelik dat jy ook hier vir God kan deel maak met sy stem van die Heilige Gees vir die besluite en die pad wat jy stap en mense wat jy ondersteun. Jy is eintlik maar deel van die probleem op die einde van die dag in die land. Maar kom ons gaan aan. Ja, ons mense, weet, dan is daar nog die PA en daar is die UIM. Ek kan eintlik die hele dag praat oor almal as ek regtig wil, maar ons mense is so onder mekaar verdeeld. Ek kan party daar nie glo, daar is soveel verskille tussen ons almal nie. Almal wil baas wees, almal wil die laaste sê, almal wil die laaste hou swaai, almal wil altyd die laaste woord inkry. Kyk na al die verskillende partye binne Suid-Afrika. Dis absoluut lagwekkend om te sien. Ek dink persoonlik die wêreld lag vir ons en ons mense. Na regte moet daar eintlik net een vorm van gesag of party in ons land wees. En dit is natuurlik die Bybel en die wat staan vir die Bybel, die egte suiwer woord van God. Alles wat jy wil weet, sal jy daarin kry. Dit is die fondament, die riglyn en kompas om 'n land en sy mense te bestuur en te lei. Alles volgens die riglyn en bepalings van God se koninkryk. Lees ook gerus Deuteronomium 28, wanneer seën God 'n land en wanneer vervloek God 'n land.
En as jy dit klaar gelees het, dan kyk jy na Suid-Afrika, dan sal jy automatisch die dividende sien van een land wat absoluut vervloek en uit mekaar uitgeruk word, omdat God in die hangkas is en ons Bybels vol stof, en dat ons op een wekelikse basis kerk speel met die mond, maar nie met die hart nie. Jy sal al jou antwoorde binnen die Bybel kry. Jy sal ook lees hoe God self, luister baie baie mooi, jy sal ook lees hoe God self die leierskap, die koning, die administratie van een land gekies het. God het leiers soos Saul en David en Salomo en Hiskia en sovoorts gekies. Nie mense nie. Waar die mense een leier van een land gekies het, het alles in een gemors ontaard of verander. Ons mense lewe of God in sy Bybel nie bestaan nie. Ons maak hom lankal nie meer deel van ons besluite nie. Ons luister lankal nie meer na die stem van die Heilige Gees. Dit is hoekom alles so groot gemors. Dit is absoluut die waarheid. Ons stem vir 'n persoon wat in dieselfde velkleur as ons is. Ons stem vir hom dat in dieselfde taal praat as ons. Of in dieselfde kulture, die geskiedenis is waar hy vandaan kom. En waarvoor hy staan. En ja, op die einde van die dag. Kyk ons nie waarvoor hy partye staan en wat hulle goedkeur en goed praat net om stemme te kry nie. Jy weet, ek stap liewerste pad met 10 mense as wat ek met honderde duisende saamloop. En dis mense wat hulle voor jou is, dan soen hulle jou. En as hulle agter jou druk hulle net sulke lang swaar in jou rug in. En as jy beter af as jy 10 mense het. En op die einde van die dag, jy gaan op die einde van die dag rekenskap gee voor die Here oor die besluite wat jy gemaak. Jy kan deel wees van die probleem in die land, of jy kan deel wees van die oplossing. En ja, ek wil, terwyl ek daarvan praat, wil ek graag praat oor die twee Christelike partye in die verkiesing. Ek het ook daar my woord gedeel, my hart gedeel voor die verkiesing, en manne soos die ACDP, mense wat sê hulle glo in Jesus Christus, maar wat hande vat op die einde van die dag met die multi-charter pack of wat hy ouwens ook al is, God, of sal ek sê, Jesus en Satan alleen nie in een bed en slaap nie, en miskien vleeslik is dit die way om te gaan, en dit voel vir jou reg, en dit voel dat die regte besluit, maar op die einde van die dag luister jy na mense, jy luister na God nie, en as jy geestelik daarna kyk, lig en duisternis kan nie meng nie, olie en water kan nie meng nie, verstaan jy, en klei en yster kan nie meng nie, goed en sleg kan nie meng nie, God en Satan, die twee koninkryke kan nie meng nie, en dis hoekom daar nie vrug en seën sal wees nie, definitief. Ek wil vandag uit die taanspoor uit sê, dat foute maak ons allemaal, niemand is perfect nie, maar ons moet kyk na onsself, hulle moet ook kyk, die ACDP, hulle moet kyk na hulle self, en begin besluit, weet jy wat, as jy jou naam in die modder wil rondrol, dan doen jy dit, maar onder die vaandel van Christenskap, om God sy naam te beswadder, en om deel te maak, van dwaase besluite, jy bring die Here sy naam in oneer, en ek sê dit met baie, baie groot liefde en respect, dan moet die mens liever te heel te maal God sy naam, uit die parlement uithaal, of uit jou besluitneming uithaal, is wat jy dit doen, en jy doen het halfpad, jy bring die Here sy naam in oneer, en ons maak een absolute grap van ons geloof, en allemaal van ons, ons is swak hier, ons fout, en die woord sê, daar is het een wat goed is, dis die Vader wat in die hemel is, maar die woord sê, geseend is die wat besef, hoe afhankelijk hulle van God is, wat hulle sal kinder van God genoem word, geseend is die vredewaker, wat die koninkryk van God is, juist vir mense soos hulle bedoel. En dis al wat ek vandag kan sê, ons moet mekaar vergewe, hoeveel keer self 70x7, maar ek sal nie 'n pad saam met jou stap, terwyl jy hande wil vat met duisternis en met Satan, dit sal nooit werk nie, en op die einde van die dag is dit soos, dit is soos 'n lifesaver, dit is om vir julle in die politieke arena te hou, en om 'n lewe te maak, dit word later, een wijse om een lewe te kan maak, een bestaan te kan maak, ons allemaal wil lewe, ons allemaal wil een bestaan maak, ons allemaal wil op een of ander dag geld, brood naar die tafel toe bring, maar het gaan oor hoe ons dit doen, en vir my was het absoluut soos ja, die levensredder, die noodgoeder wat ons so in die see ingooi, dat jy nie verdrink nie, dit is hoe dit vir my gevoel het, toe jylle gryp na die multi-charter, wat jylle enige iets sal doen, om jylle voortbestaan, te probeer goedkeur en goed praat, en mens werk nie so, en ek sê dit met wederzijdse respect,
as 'n kind van die Here, is dit die regte besluit om te maak. En dan wil ek graag gesels oor hashtag #HopeForSA. Ek weet van die 15e Mei af was ek een van die grootste verteenwoordigers wat begin verkondig het en uitgedeel het en prente uitgestuur wat gesê het, draai terug na Suid-Afrika toe, en hierdie is die politieke party om voor te staan en voor te gaan stem. En die rede hoekom ek dit gedoen het, is omdat die Bybel vir ons leer, wie nie teen ons is nie, is vir ons. En die bestuur van hashtag #HopeForSA dra die belange van Suid-Afrikaners op die hart, en hulle kyk nie net vleeslik, maar ook geestelik na die uitdagings in ons land, en hulle harte, hulle bedoelings is daar om 'n positiewe verskil te maak, en hulle sien nie net die vleeslike kant raak nie, hulle sien die geestelike kant ook raak, veral as dit by aborsies kom, en hierdie genade dood, en selfde geslag huwelike, daar is 'n geestelike impak wat baie van ons mense nie raak sien. Ja, die oordeel, straf en vergelding kom God toe, maar op jou van die dag is die Bybel ook baie duidelik, as jy nie praat nie, is mense se bloed op jou hande, jy kan in jou lewe nooit dit wat in God se oë sleg is en verkeerd is, kom goed praat nie. Iewers along the line gaan jy die prys betaal, as jy goed sleg noem en sleg goed, bitter soet en soet bitter, jy gaan absoluut, dit gaan in jou gesig ontplof. En dit wat ek gehou het van hashtag #HopeForSA, ek het gehou van hulle bestuur, mense wat opgetree het, gepraat het, en jy kon dadelik aflei dat hulle 'n positiewe verskil probeer maak, en dat hulle lief is vir die Here, en dat hulle opreg is in hulle harte. Maar die realiteit is, as ek het opsom vandag, kort en kragtig, dat baie mense sê vir my, maar Koert, dat omtrent plus minus 20.000 mense vir daai politieke party gestem, en ek verstaan dat ek het dit ook gesien, en ek was een van hulle wat vir hashtag #HopeForSA gestem het. Weet julle hoekom? Omdat die woord sê, wie nie teen ons is nie, is vir ons. En ek wil vandag vir julle reguit sê, julle kan dit maar neerskryf, dat daai 20.000 mense is absolute warm uitverkieste koningskinders, gesalfdes van die Here, en hulle is vuur warm. Hulle is, ek wil amper sê, die enigste ware Christene, opregte Christene binne Suid-Afrika. As ons kyk na die amper 60% mense wat gestem is, ek kan nie namens die ander 40% praat nie, maar die wat hulle kruisies kom neersit, miskien dien hulle God by die mond, ja, maar nie by die hart nie, want hulle sien die geestelike aspek van hulle besluite, en die leiers in die politieke partye agter wie hulle aanhardloop, hulle sien die geestelike aspek glad nie raak nie. En ek wil vandag vir almal sê wat vandag na my luister, hierdie 20.000 mense wat vir daai party gestem het, is die opregte kinders van God, wat die erns, die belange, die absolute verval van Suid-Afrika raak sien en besef, ons het 'n geestelike hand nodig om hierdie land te verander, en dis hoekom ek vir hulle gestem het. Maar kort en kragtig wil ek vandag vir julle almal sê, en julle kan my leerstelling gaan luister op die 15de Mei 2024, wat ons gepraat het oor politiek. Ek het reguit gesê, en God in die hemel is my getuie, en ek sê dit met baie baie liefde en respek, omdat hulle my Christelike familie is. Dit gaan nie hier oor eie eer of oor hoogmoed, eie ek of trots nie. Dit gaan oor ek as geestelike leier wat deur God geroep en bemagtig is. En my werk is altyd om die waarheid te praat, of dit my onpopulêr maak of nie. Dit gaan nie oor my, dit gaan oor God, dit gaan oor sy koninkryk. En ek het van die begin af gesê, daar's twee Christelike partye binne Suid-Afrika, maar al twee daai partye het hulle self gaan stig en gaan registreer, omdat hulle lief is vir God, omdat hulle opreg is binne hulle harte. Maar God het nooit daai opdragte gegee nie. Nooit het God daai opdragte gegee nie. Ek kan julle reguit sê, en ek weet dit vandag, en ek vat verantwoordelikheid vir wat ek vandag sê. God het nooit daai opdrag gegee om daai politieke partye te gaan stem nie. Die mense wat dit gaan doen het, het dit gedoen omdat hulle lief is vir God, omdat hulle opreg is in hulle hart, en omdat hulle geweet het, jy kort iets anders te in hierdie land, maar daai opdrag het nooit van die Here af. Kom ek vertel julle vandag iets. As hierdie opdragte van die Heilige Gees van die Here afgekom het, het dit nie so gelyk nie. En dit wat ek sê vandag met wedersydse respek, en weet jy wat, ek het in my bediening in die 10, 11, 12 jaar wat ek in die bediening is, self
baie foute in my lewe gemaak, baie kere gaan bedien, dat God nooit vir my opdrag gegee nie, partykeer mense gedoop, dat God my nooit die opdrag gegee nie, partykeer hande op mense gegee, dat God nooit die opdrag gegee nie, of selfs fysisk bevryding gedoen, dat die Here nooit daai opdrag gee. Ek het ook foute gemaak in my lewe, en ek het dit vroeg in my bediening gaan leer, 2,5-3 jaar in my bediening, het ek gaan leer, en God het my op my vingers getik, en hy het vir my geleer, as jy dinge sê en doen in die naam van die Here, en God het jou nie daai opdrag gee nie, dan probeer jy self God speel, en jy verstaan nie die Bybel nie, want as jy jouself verloon het, en jouself gesterf het, dan kry jy jou opdrag van God af, nie God sy opdragte van jou af nie. Johannes die Doper het vir ons kom leer, ons moet minder word, en God moet meer word deur ons, en dat ons, as ons in onsself gesterf het, ons deel van die een lichaam van Christus, die geestelike volk van God, die bruid van Jesus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, een geestelike lichaam in die geest is real, en waarvan die woord ons leer, ons is deel van een christelike familie, een span, een eenheid, die hand kan die voet verwerp, die oor ook in die nees, en as eenheid lei ons allemaal saam. So om een christen te wees is nie een one man show nie, en dis hoekom ek sien die harte van die mense, en die positieve verskil wat hulle probeer maak het, maar op die einde van die dag was hy opdracht nie van God af, en dis hoekom ons die dividend en die vrug van die uitkomst van die verkiesing nie in hulle dade kan sien, nie in die opkomst, en as God hierdie opdracht geet, het dit nie so gelyk, en dis hoekom daar nie een setel of sitplek in die parlement gekry is nie, en ek sê dit met baie liefde en respect, ek trap jy op die Christen geloof op enige van my broers en sister, die mense is daar om 'n positieve verskil te maak, maar op die einde van die dag moet hulle na hulle self kyk, en terug gaan tekenbord, toe self onderzoek doen, en ook verantwoordelikheid vat, en sê, weet jy wat, dan het ons die recht gehoor, ons het die recht verstaan nie, en die laaste ding wat ons ooit probeer doen het, is om die Here se naam in oneer te bring, maar een ding het julle definitief gedoen, en dit is om Suid-Afrika wakker te maak. Baie ander politieke partij, soos die Vryheidsfront Plus, en die DA, en die UIM, en selfs die ANC, baie van die mense het rekenskap, het notisie geneem, van dit wat gepraat is, en vir my was dit 'n absolute eye-opener, die passie wat die bestuur van die hashtag Hope for SA dit aangepak het, en probeer een verskil, reg rondom Suid-Afrika probeer een verskil gemaakt het, in 'n kwestie van 4 maande, op die einde van die dag, dit is seker die hoogste vlak van sendingwerk, en die manier om die woord te versprei en verkondig, en daarvoor haal ek my hoed af, en ek respecteer hulle daarvoor, en ek gee hulle die eer en erkenning wat hulle toekom. Maar ek wil vandag, ek het ook geleer in my lewe, ek het nooit altyd alles in my bediening verstaan nie, daar was tye wat ek in een tydperk ingeplaas is in my bediening, dan vraag mense vir my, maar hoekom sien ons jou nie op TV nie? Hoekom sien ons jou nie binnen kerk nie? Hoekom beweeg jy nie die hele wereld vol nie? Verstaan jy, hoekom het jy nie kampe nie? Hoekom het jy nie seminare nie? Hoekom het jy nie konferensies nie? Verstaan my punt mooi, dan sê ek vir dit, die antwoord is baie maklik. Ek het nie opdrag van God nie, ek is nie getrou en gehoorsaam aan die opdragte van die Here, en ek betaal een massieve groot prys vir die bediening, vir die werk wat ek vir die Here doen. My vryheid is ingeperk, ek sit al vir oor die 8 jaar in geestelike gevangeniskap. Ja, in geest is ek vry, maar in vlees is ek in gevangeniskap, en ek doen net wat die Here vir my sê. As die Here opdrag gee, gaan ek uit, as die Here nie opdrag gee nie, staan ek terug, en verder maak ek net leerstellings, en versprei en verkondig die woord, so die Here dit op my hart lê, met briewe en met leerstellings en video's wat ek maak. En ek wil vandag vir julle sê, as ons kyk na een man, soos byvoorbeeld Roy Strauss, ek het vir hom die wereldse respect, ek weet hy die Here bitterlik baie, baie lief, hy is uitverkoop vir die Here, hy is baie lief vir die Here, maar as ek kyk hoe die man die hele wereld vol reis, en die hele wereld kos gee, en hoeveel mense om ondersteun, en selfs School of Fire, wat soveel verskille in baie kinders en jong mense se lewens maak, en hoe hulle in Suid-Afrika is, en hoe hulle oorvlieg, dan is hulle in Oekraïne, en reg rondom hierdie wereld, en hoeveel mense hulle op die einde van die dag na hulle toe trek, en hulle maak pastore, en hulle maak apostels, en evangeliste, en leraars, en bybelskole, en al die type dinge. Ek denk ek vir myself, ja,
Op die einde van die dag, een man soos hy, ek het vir hom die wereldse respect, en daar's toch tye wat ek na sy leerstellings ook luister, en ek sal nie verniet op die waag geklim het, en ook vir mense ek sê het stem vir hulle nie, want dit is die regte richting om te beweeg, om terug te beweeg na die Here toe. Ons kan nie sê ons is Christen en ons stem vir partye wat aborties en al die type dinge goedkeer nie. Maar op die einde van die dag, as jy vir die laaste 4-5 maande vir allemaal vertel om vir jou te stem, en jy sê die Here dit vir jou gesê, en jylle gaan parlement toe, en al die type dinge, en op die einde van jou krij jy geen sitplek binnen die parlement nie, wil ek vandag vir jou sê, dan moet jy self onderzoek gaan doen, jy moet terugbeweeg tekenbord toe, en jy moet gaan reg luister, want ek kan vandag vir jou sê, jy kan baie, baie makkelijk in die bediening, kan jy in jou eie God verander, en jy kan later begin na jouself luister en nie na God, en as jy dit doen, as jy begin dinge sê en doen nie buiten, en die Heer het jou nie opdrag gegeen, die gaan daar punt nummer 1 geen vrug en seën wees, die punt nummer 2 gaan mense bespotting van jou maak, en punt nummer 3 gaan jy die Heer sy naam in oneer bring, en dit wat ek vandag kan sê, ek is miskien nie populair, en geef vir allemaal kos hier buiten, kry sakke vol geld en ondersteuning, ek is dag en dag op televisies en op kruis kyk en op al die wereld en toer die hele wereld rond en konferensies en kampe en seminare, weet ek het nie daar goed, dit is baie makkelijk, hoekom, want ek het die opdracht om dit te doen, ek het in myself gesterf, die Heere geef vir my die opdrachte wat ek moet doen, en as die Heere vir my opdracht gee, toets ek het 3 keer, 4 keer, 5 keer in my hart, ek beweeg uit en ek gaan doen wat die Heere vir my sê, en daar is vrug en seën in die werk wat ek doen, en dis hoekom, jy weet, partykeer is het beter om op die agtergrond te beweeg en te bedien, as wat jy in die limelight is, die hele wereld sien jou raak, en op die einde van die dag, werk dinge nie uit, soos jy dit graag wil heen, dan is het eindelijk meer, dit is nie lekker, dit is soos een klap in jou se gezicht, dit is asof jy van jouself een bespotting en een dwaas gaan maak het, en ek wil vandag weer sê, nog steeds wil ek nie afkraak wat hierdie mense probeer doen, ek probeer net vandag vir julle sê, dat ons moet mooi luister as kinder van die Here, wat ons kan bou of ons kan breek, ons kan mense nader trek aan die Here, of ons kan hulle verder verstoot, en dis hoe ek vir julle sê, as hierdie opdracht van die Here afgekom het, sou dinge nie so gelyk het, so ja, aan die een kant weet ek vandag, ek offer baie op as een geestelike kind van die Here, as een leier wat deur God geroep en bemagtig is, en ek betaal een prys, ek dra ongelooflike swaar kruis, want ek vir julle sê, ek word gehaat vir dit wat ek doen, deur familie en vriende, en jou vryheid, jou absolute, jy weet die impak wat jy maak hier buiten, en jy dra kruis, en dit is nie makkelijk, dit is nie maanskyn en roos om hierdie werk te doen nie, en op die einde van die dag, as jy kyk na Johannes die Doper, na Jesus, Stefanus, Jacobus, wat Paulus en Stefanus hulle deur is, vir die werk van die Here, dan kan ek verstaan, hoekom my kruis so swaar is, maar een ding weet ek vandag verseker, as die Here ding op my hart kom leed, en ek beweeg uit die boot uit in geloof, werk alles 100% uit, goed en slecht, soos die Here dit aan my geopenbaar het, en dis meer as genoeg vir my, om stil te wees, en terug te sit, en net dankbaar te wees, vir die voorreg wat God vir my gee, die minstukke wat God vir my gee om een positieve verskil te maak, al is het net in 10 of 12 mense se lewens, maar ja, op die einde van die dag, hierdie mense, wat in die naam van die Here praat, dit moet vir hulle die tekens wys, dat wees, om vir hulle te sê, dat luister, het ons die reg geluister, en na wie het ons geluister, en dan moet ons terugbeweeg, en ons moet kan verantwoordelikheid vat, as ons foute gemaak het, sodat ons nie die mense wat ons volg, en wat luister wat ons sê, en wat die pad volg wat ons voor, dat ons die Here se naam in oneer bring, en op die einde van die dag, hulle en hulle geloof, dat val nie, dit is nie wat die Here op die einde van die dag wil hê nie, ek sê nog, hulle bedoelings, hulle hart is opreg, maar ons lewe lank al nie meer in die tuin van Eden nie, ons lewe nie in die paradijs nie, hierdie is Satanse speelveld, dit is sy grondgebied, en dit waar ons is, ons skatkus is in die hemel, ons rykdom, ons beloning, en waar jou hart is, daar sal jou skat ook wees, en dis ook op hierdie aarde is, ons net kuiergaste, net vreemdelinge, en ons moet, hoe kan ek sê, ons moet die beste kan doen met die tyd wat ons geleen is op aarde, voor God ons kom haal, en wat ons die tydelike met die ewigheid verruil het, jy weet, die man soos, oom Angus Baggin ook, is lekker vir my om na hom te kyk, hy is een baie sterk, een baie groot kind van die Here, evangelis, ek is baie lief vir hom, ek en my gesin en familie,
ondersteun hom ook baie, is lief vir hom, bid vir hom en geniet sy preke en ek kan regtig geesvervulde boodskappe in sy gees en sy hart sien. Maar die man, as hy praat, as God de opdrag gegee het om bijeen te kom, soos bijvoorbeeld die iets time bijeenkomst in Bloemfontein, kan jy maar sien hoe val al die goeders 100% in plek. En dit sê vir jou, dat hy reg luister. En jy kan het maar toets. As die man praat, die meeste van die tye, 95-98%, kan jy dit maar gaan toets. Dit kom van die Heilige Gees af. En dit is wat ek vandag vir my medebroers en sister wil sê, dat dit is tyd dat ons die woord in ons geest en ons harte ordentlik moet toets, en daar waar ons uit die boot uitklim, kan ons die 10 tree op die water wil stap, en dan besef ons is verkeerd en terugdraai, want terwyl ons voorstap, is daar mense wat ons achtervolg, en daar waar jy omdraai en terug probeer hardloop boot toe, dit is waar nie net jy nie, maar ook daai mense verdrink, en as jy foute maak, as jy verkeerd luister, as jy nie reg onderskei in jou geest, bid vir die Here vir daai onderskeiding, bid vir die Here vir daai wysheid. Maar die belangrijkste van alles, vat verantwoordelijkheid vir waar jy gegly en geval het. Want terwyl jy dit nie doen nie, wat jy in die naam van die Here praat en optree, God het jou nooit daai opdrag gegee nie, gaan Satan jou aankla vir ongehoorsaamheid en hy gaan kapitaliseer daarop en op die einde van die dag gaan hy absolute dwaas van jou maak. So baie belangrik dat elke van ons op die einde van die dag self ondersoek sal doen. Jy weet, ek sê altyd vir mense, ek doen eerder absoluut niks as wat ek iets sê en doen in die naam van die Here, en God het my die opdrag gegeen. Hierdie werk kom met baie, baie groot verantwoordelikheid. En ek het geleer ook op jare manier, ek het ook gly, ek het ook al foute gemaakt, niemand van ons is perfect nie. Maar die Here het vir my op jare manier kom leer, wat hy van my verwag. En dis hoekom, dis vir my een voorreg om hierdie werk te kan doen. Maar ek kan vandag vir julle sê, dit kom met massieve groot verantwoordelikheid. Jy kan nie net maak en doen en sê wat jy wil nie, selfs met God se geld ook, die bediening geld, daai geld behoort aan die Here, dit behoort nie aan jou nie, en jy kan nie net uitbeweeg en net maak en doen en met daai geld wat jy wil nie, jy moet bid daaroor, jy moet die opdrag van God kry. Dit is ook ons, so gaan elke van ons rekenskap voor die Here moet gee op die manier hoe ons het gedoen, vir alles jy wil voorstap. En dat ek vandag vir jou sê, ek kan, dit kom met een baie, baie groot prijs. As jou geloof jou niks kos, die beteken het ook niks nie. Ek wil vir julle reguit sê, as ek kyk na die verkiesing, is hier, ja, hier is verskillende scenario's. As ons vleeslik na alles kyk, na die uitslag van die verkiesing, ek sien die ANC het omtrent 40.18% gekry, DA 21.81%, die MK het 14.58% van die nasionale steen gekry, EFF het 9.52%, die IVP het 3.85% en dan die PA 2.06% like het my percent van die steen kry, die Vrye Front Plus 1.36% van die nasionale steen kry, Action SA 1.2% en dan die ACDP 0.6% van die nasionale steen. En ek wil vandag vir jou sê, baie van die partye wat ek nou genoem het is deel van die multi-charter partner, of wat noem hulle die goeders, die moonpacks soos ek het noem. En as jy in elk geval allemaal saam optel, allemaal wat deel was van die multi-party charter, was het omtrent, het hulle plus minus 30% van die steen gekry, wat nog steeds te min is om die ANC op die einde van die dag uit te kon druk het. En ja, dit is nou maar die multi-party, dit is hoe ek het gesien het, dat hulle het eindelijk maar wat, 1/3 van die steen gekry, nie eers 1/3 van ons langse steen nie. En hulle is nie genoeg, hulle is nie by wonde om die ANC uit die kussings uit te lig, nie met die pikkie steen wat hulle het nie. Dit is baie ja, maar dit is nog steeds te min. En op die einde van die dag, as jy weer anders te kyk, as jy kyk na die ANC, as die ANC, die MK, die EFF en die PA byvoorbeeld hande vat, allemaal saam, het hulle 66.34% van die steen van hierdie land om die grondwet te verander. Maar ek kan vir julle sê regheid vandag, God sal dit nie toelaat, die definitief nie. En baie, baie belangrik, nou dat ek daarvan praat, onthou net, die ANC en die DA en baie van die politieke partye word dier die weste gefinansier. Hulle is op die einde van die dag net politieke partye puppets
wat deur die weste bestuur word. Dis net ander kanale, ander kleur voertuie waar deur elkeen sy visie, sy fokus, sy beplanning doen om te kyk watter ene sy plan die beste in Suid-Afrika kan werk. En dan sien jy nou weer iets anders dis, soos die EFF en natuurlik die MK partij wat heeltemal deur ander lande en ander groepe befonds word, deur ander lande geondersteun word. En dit is maar ander hoe kan ek sê, propaganda op die einde van die dag, is baie, baie interessant. Dis nou die grote prentjie. Ek sê altyd vir mense, daar is bietjie meer vet en vleis aan die been, as wat die gewone mens op aarde kyk. Jy weet, dit is een grote ding, wat aan die gang is, en wat broei onderlig, en wat ons mense nie altyd raak sien nie. Maar ja, daar so, as jy die vier partij optel, want hulle genoeg steen om die grondwet te verander, maar ja, die Here gaan nie dit toelaat, dit sal nie gebeur nie. Die regering van nationale eenheid is die regte roep, is die regte waar ons land nou is, dis die beste pad vorentoe vir ons allemaal. Wetlik moet elke stem, elke kieser sy bydrae gerespekteer word, dis ook hoe ek sê, dis die regering van nationale eenheid, is maar die regte richting te beweeg om allemaal te respekteer. Suid-Afrika kry op die einde van die dag waarvoor hulle gevraad, dit is automatisch gaan hulle kry, waarvoor hulle gevraad, wat hulle geondersteun het, en daar kan automatisch beter bestuur en controle van die landse inkomste en uitgawes wees. Korrupsie kan baie beter geïdentificeer en gestop word. Verstaan jy, daar is een hele paar oe, een bykie meer, allemaal sy vingers gaan nie in diezelfde til wees. En verstaan jy, mense, daar gaan bykie meer oe wees van ander partijen wat natuurlijk die dinge bykie moeiliker kan maak vir die wat hulle hande oorspeel. Die groter prentjie, as jy vandag dier Godse oe kyk, Jesus se profesie sal uitspeel soos het geprofeteer het, hy daar in Matteus 24:25 baie ander evangelie boeke geprofeteer hoe die eindtye sal lyk, en as dit nie waar word nie, beteken het Jesus Christus het gelieg, en dat die Bybel nie die woord van waarheid is nie. So ja, as ek my Bybel reg verstaan, gaan het baie slechter gaan voor het, en noodwendig beter nie, en die wereld sal letterlik verval, en van weet, soos die wet sal verkoel, soos sal die liefde ook verkoel tussen mense, soos mense afvallig sal word van die riglyne bepalings van Godse woord, sal die liefde tussen baie mense verkoel, en dis maar alles deel van die afvalligheid, die wetteloosheid, die wanorde, die disrespect onder die mensdom, en is op die einde van die dag maar net die mens is sy grootste vijand geword, en ja, dit is absoluut die waarheid. Die meeste politieke partye en leiers is net puppets, soos ek nou gesê het, van die westerse lande en geldmagte in die wêreld. Verstaan jy, dit is maar ongelukkig baie van die politieke partye, maar as ons kyk na die MK partij en die EFF, is die buiteperde in ons land wat deur ander lande en finansiële swaargewigte gefinansier word. Hulle het allemaal hulle eie agenda en propaganda vir Suid-Afrika. Gierigheid is natuurlik 'n afgod. Dit staan nie verniet in die Bybel nie, en net tyd sal leer, God is totaal en al in beheer, wat nou in Suid-Afrika, selfs in die hele wêreld gaan afspeel, definitief. Daar is baie vermanings, baie waarskuwings, selfs in my eie bediening het ek baie gepraat, baie leerstellings gemaakt, vooral van die jaar 2020 af, en dinge sal hom nou self uitspeel, soos die Here natuurlik, ja, wat die Here ons gewaarskuw en verman het, deur soveel mense wat gepraat, wat gesê het, ons moet terugdraai, bekeer na die Here toe, en ja, die vermanings, die waarskuwings is vir my hart en duidelik van dit wat God vir ons gegee het. Waar God nie is, hier Satan baas, absolute waarheid, demokrasie is 'n vervalle systeem, waar die hemelse God met aardse gode gelykgestel word, een systeem waar alles wat sleg is, goed gepraat word, en goed sleg gepraat word. Alles onder die vaandel van menseregte. Die mens het groter as God geword. Die mens het sy eie grootste vijand geword. En op een vandag net tyd sal leer. Ek wil vandag vir julle allemaal sê, mag die Here, mag ons almagtige God ons allemaal genadig wees, en mag sy perfekte wil in ons allemaal sy lewens geskied. Ek bid het natuurlijk alles in Jesus Christus se kosbare naam, en 'n groot amen daarop. En ja, die Here gaan die mense met stokke slaan en met klippe gooi,
as hulle nooit die echte suiwer woord ontvang het nie, en die Here weet wie dit ontvang en wie nie, die Here weet wie tar het uit en wie tar het uit, en die Here weet ook, as hy kyk na ons kerke, wie Godse huis in roversneste laat verander, in discos, in staatstheaters, en in besighede, die Here weet van elke persoon wat homself een Christen of een gelowige noem, wat van al die parties en vertoonings en al die goed binnen sy kerke wat van Godse huis een roversnes maak, mense wat het ondersteun en het goed praat, en dan natuurlijk geestelike leier wat daar binnen staan, wat nie deur God geroep en bemagtig of gestuur word, of hulle geroep het of nie, op die einde van die dag, ons weer as baie geld om te maak in die naam van Jesus, en baie mense het die Here se naam op so 'n wyse in oneer kom bring, en hulle veroorsaak toos en verdeeldheid in die een liggaam van Christus, en op so 'n manier, as jy geestelik daarna kyk, hy sat in ons kerke kom infiltreer onder wit, bruin en swart, nie net in Suid-Afrika nie, maar nie die hele wye wêreld, en ek wil vandag vir jou sê, ons sal moet vasthou aan die Here, en ons sal moet terugbeweeg na die Here toe, op die einde van die dag, ek wil vandag vir julle sê, met die hartspraakwette wat geïmplementeer word, of het nou voortgaan, wil ek vandag vir sê, die kerke gaan swaar kry, van hier af gaan dinge baie verander, die hartspraakwet gaan een massieve groot inpak hê, op die pad voor en toe, vooral vir ons kerke, vooral wanneer het kom by jou geloof, en die God wat jou aanbid te dien, want jy kan niks boor die ander ene, jy kan nie ander mense afkraak nie, jy kan hulle nie afbreek nie, jy kan nie, hulle kan baie maklik baie dinge sien as hartspraak, en dinge gaan baie verander van hier af, as hierdie wetgewing bly geïmplementeer word, en selfs as die Bella wette en die type goedjies ook geïmplementeer word, wil ek vandag vir julle sê, dinge gaan verskriklik baie verander, tot die slegte van ons land, en almal wat vir partye gestem het, wat hierdie type goeder goedkeur en goed praat, maak nie saak wat jou bedoelings was nie, as jy op enige vyf vir 'n party stem, wat abortie goedkeur, en allerhande selfde gesag, huwelike goedkeur en elke geloof, elke God, ons God wil gelykstel, jy is absoluut geboek vir 'n val, en as lelike dinge op jou pad kom, of op jou gesin, of op jou kinders, moet jy op die einde van die dag nie vra nie, want jy is deel van die probleem, die besluite wat jy maak, jy kry een geleentheid en 'n kans, dit is net 'n kruisie wat jy trek, en daar gaan jy nie, dit kom met groot verantwoordelikheid, dat ek vandag vir jou sê, die politieke partij wat ek voorgestem het, was hashtag Hope4SA, nie omdat ek hulle kan kies, of hoe sal ek sê, dat ek probeer wit voetjies soekie, nee, die woord sê wie die teen ons is, is vir ons, en ek het gekyk waarvoor hulle staan, en weet wat, en baie mense sê oor hier buit, is hulle bespotting, en baie mense lag hulle uit, maar kom ek vertel jou, die mense staan vir die waarheid, en hulle kyk geestelik en vleeslik na die wêreld, en hulle elke wat daar gestem het, het die belange van Suid-Afrika, en die mensdom van Suid-Afrika, op die hart gedra, julle verstaan het miskien nie vandag, maar daar sal die tyd kom, wat julle dit wel verstaan, en baie mense sy oor is, mense wat vir hashtag hoop vir SA gestem, en miskien die grootste losers hier buiten kan, kom ek vertel jou iets, miskien in vlees, ja, maar in geest is ons die grootste wenners, want ons kan God in die oog gaan kyk, en ons weet, ons het een positieve verskil probeer maak, dis al, elke knie sal buig, elke tong sal bely, en mense sal wel achterkom, wat het beteken om die Here te verraai, op die rechte tyd, op die rechte plek, baie mense dien God met die mond, maar nie met die hart nie, hulle is geestelik absoluut blind en dood, baie van hulle is geestelik dood, hulle sit daar binnen die kerke, eet een koeksis en een koffie, om hulle gewete te sis, en dis net jol party en keier, jive, en dit het een speelplek geword, vir soveel mense, wat God ewe halfhartig gaan bid en dien, maar vir baie mense is dit een beroep, vir baie mense is dit een manier om geld te maak, vir baie mense is dit een manier om ons gewete te sis, onder die vaandel van Christenskap, maar op die einde van die dag, as jy jouself onderzoek, moet jy op die einde van die dag die Bybel op jou lewe kan neersit, en jy moet hom kan uitleef, as jy ander mense besteel, oneerlik geld verdien, as jy steel, as jy bedrog pleeg, as jy besig is met geldwassery, as jy rondslaap, as jy begeer, as jy verkrag, as jy betas, as jy molesteer, as jy dag en nacht pornografie kyk, as jy dag en nacht ander haat, as jy dag en nacht
bedrywig is met afgodsdienste soos vrymeslarry en broederbonders en roundtables en oproep van voorvader geeste rituele en okkulte soos satanisme en allerhande valse gelowe en sektes en wil ek vandag vir jou sê, jy is heeltemal op die verkeerde plek en ek wil amper vir jou sê, jy is bezig om jou tyd te mors. You must walk the talk, jy kan nie compromise en swaar aan die draai aan die woord van God nie. Jy moet die Bybel kan uitleef. Baie belangrik, God kan jou nie beskerm as jy buiten die riglyn en bepaling van jou woord, van die woord lewe nie. God kan jou ook nie beskerm as jy buiten jou gesag en autoriteit optree of wanneer jy self onder sy beskermingsvlerk uitbeweeg. Die party dobbel, party kom al baie lang weg daarmee, maar ek kan vandag vir jou sê, die dag as die Here met die vinger in die sand trek, gaan jy nooit kan omdraai en sê ek het nie geweet, jy maak die saak of jy stil gebleid gemaak, of jy nie die vermanings en die waarskuwings raak sien. God ken jou hart, hy ken die diepste donkerste geheim van elke persoon se hart, en ons moet pas op om God in te kleer, dat hy soos 'n vader kerfees vir jou net goed genoeg is om te gee, dat jy hom gebruik soos 'n buffettafel en net die lekkerte wil kies, wat jy van Christenskap wil weet. En kom ek vertel jou iets, jy kan nooit dit wat 'n gruwel in God se oë is, en wat waaglik is, wat afskuwelik is in die oë van God, kon goedkeur en goed praat. Jy is absoluut gedoen om tot 'n val te kom. Jy is soos 'n vrou wat in kraam is sonder krag. En ek kan vandag vir sê, elke van ons is op die einde van die dag verantwoordelik vir ons eie dade, keuses en besluite. Ek dank God vandag dat ek nie meer kinders het wat op skool is nie. Hulle is bo 18, een is op universiteit, ander gaan aan met sy eie besigheid, doen sy eie dinge. Maar ek wil vandag vir die ouers raad gee, as hierdie Bella wetgewing wel geïmplementeer word, moet jy weet dat die verantwoordelikheid 100% op jou eie kop gaan afkom. Jou kinders gaan nie die waarheid by die regering hoor nie, hulle gaan dit nie by die kerk hoor nie, hulle gaan dit ook nie by die skole hoor nie. Die verantwoordelikheid gaan direct terug na jou as ouer kom, om jou kinders te leer van die Here wat goed en reg is, wat verkeerd is, vir hulle waardes leer, waardes, menslike waardes. Verstaan jy, God is nie God van wanorde, disrespek, wetteloosheid en ongehoorsaamheid, is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. En ek kan vandag vir jou sê, as jy God met die mond aanbid en die nie met die hart nie, het jy ook outomaties die respek vir hom en sy woord. En ek kan vandag vir jou sê, jy moet deur God se oë na die wêreld kan kyk, jy moet die hart van Jesus Christus kan hê, en op die einde van die dag moet jy vrugte kan dra van iemand wat die Heilige Gees in sy hart het. Een goeie boom kan nie slegte vrugte dra, een slegte boom ook nie goeie vrugte nie, maar net tyd sal leer. Ek dank julle vir die voorreg om hierdie woord te breek. Dis maar my eie opinie, ek deel het, ek is meer as geregtig om dit te doen, en ek het net gevoel, dis wat op my hart het, om so'n bietjie, ek wil het graag gesê, dit nogal op my hart gedruk, en dis nie eintlik regtig 'n leerstelling hierdie, dis maar meer van hoe ek geobserveer het, hoe ek die op die einde van die dag die eindresultate van hierdie verkiesing 2024, hoe ek dit ervaar het en hoe ek dit by mekaar gesit het. En ons gebed is net vandag dat God se perfekte wil in hierdie land, in hierdie pragtige land van ons, dat die Here se perfekte wil sal skied. Kom ons bid die Onse Vader saam, dan sluit ons hierdie leerstelling af. Onse Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Vader soos in die hemel, Here, net so ook hier op aarde, gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons al ons skulde, soos ons ook ons skuldenaar vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in aller ewigheid. Amen. Mag die shalom vrede van ons almagtige God oor ieder en elk van ons spoel. En as jy foute gemaak het, as jy weet vandag in jou gees en jou hart, jy het glad nie gaan stem nie, wat ook al jou redes mag wees, of miskien sit jy vandag en jy besef jy het 'n fout gemaak, gaan op jou knie, gaan bid het, gaan bely dit voor die Here, enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laat, God ken jou gees en jou hart. En op die einde van die dag, God het absoluut niks met politiek te doen nie, God worry nie oor politiek, hy weet klaar hoe die lewe homself uitleef. Hy weet hoe lyk het oor 'n dag, oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar. Hy weet tot wanneer Jesus Christus kom. Maar hy gee vir elkeen van ons 'n vrye wil en keuse. En terwyl hy dit vir ons gee, gee hy ook vir ons die voorreg om 'n verskil in ander mense se lewens te maak. Dis hoekom ons praat. Dis hoekom mense soos ek hierdie werk doen, is omdat ek lief is vir Here, omdat ek terwyl ek hier op aarde is, wat ek nog asem in my longe het en 'n hart klop en 'n traan wat rol, 'n verskil kan maak.
wil ek die verskillende mense se gees in hulle harte maak. Ek is geroep in my geval op die 2013, die 11de van die 11de, my roeping Jesaja 42, is ek het ek my apostelskap van die Here gekry, en hy het uitdag weer aan my gestave bevestig met Romeine 1 vers 2 tot 6, en vir my absolute ere voor, ek is amper 12 jaar in die bediening wat ek fysisk in die werk vir die Here doen, en vir my bly dit 'n voorreg, maar dit bly ook 'n groot verantwoordelikheid. Ek bid dat die Here ons genadig sal wees, barmhartigheid sal toon, en dat hy sal opeis wat natuurlik aan hom behoort. Die Here sê in sy woord, al is daar net 10 regverdigers, 10 regverdigers binnen 'n dorp of 'n stad, dit wat hy vir Abraham gesê het, al is daar net 10 regverdigers binnen 'n dorp of 'n stad, sal hy daardie dorp, daardie stad nie verwoes nie, vernietig nie. Hy sê in sy woord, hy sal ons nooit los, ons nooit verlaat nie. Dis waarvoor ek bid, waarvoor ek vra, dat die Here sy engele sal uitstuur na elke dorp, elke stad, elke provinsie, elke land, en in hierdie skepping, in hierdie wêreld. En daar waar God 10 regverdiges binnen 'n dorp of 'n stad of 'n provinsie of 'n land kry, dat die Here daai dorp of stad nie sal verwoes en sal nie sal vernietig nie. Ek vra nie gunstes en gawes vir die Here nie, ek vra nie vir wonderwerke nie. Wat ek wel vir die Here vra, is dat geregtigheid en regverdigheid sal geskied, dat hy die deure sal oopbreek in elke dorp, elke stad, elke kerk, in hierdie land, in hierdie hele wye wêreld, dat die echte suiwer woord en evangelie na elke siel toe sal kom, wit, bruin en swart, man, vrou of kind, in hierdie land, in hierdie wêreld, want hy is die pottebakker, ons is die klei. My gebed is dat die Here ons sal vorm en maak soos hy ons wil hê, alles tot lof en eer van sy koninkryk. 2 Korintiërs 3:18, die Here vorm en maak ons om meer en meer as beeld van Christus Jesus gelyk te kan word. 2 Korintiërs 6:7, ek is mal oor daai vers. 2 Korintiërs 6:7, ons wapens vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Die wil van God, nie die wil van jou eie ekkie, nie die wil van ander mense, nie die wil van Satan, maar die wil van God. Mag die Here ons genadig wees, en mag sy perfekte wil en plan, nie net in Suid-Afrika geskiet nie, maar oorals, in Israel, in Jerusalem, in die Midde-Ooste, Oekraïne, Rusland, Amerika, reg rondom hierdie hele wye wêreld. Ja, ons volhard in ons gebede, maar ons bid dat God se perfekte wil sal geskiet. Dis my gebed vandag, en mag die Here my gebede net aanhoor, maar ook verhoor. Die woord sê God verhoor die gebed van 'n sondaar, hy verhoor die gebed van 'n regverdige. Wees geseend in Jesus Christus naam. Dankie vir almal se liefde en ondersteuning, vir die wat so af en toe inloer en hoor, is ek nog sharp, is ek nog reg? Ons staan sterk, daai kruis is swaar, en ons het groot massiewe aanvalle wat op ons geloos word, maar die Here hou ons staan, en ons geloof, laat ons op water stap. God sorg dat ons nie sink nie, dat ons nie verdrink nie, en laat ons op water bly stap, want hy is God en hy is Here, en vir hom is niks onmoontlik nie. Wees geseën, groete, ons gesels gou weer, tot 'n volgende keer. Dankie vir almal se luister, ons praat weer. Bye-bye.